Welkom by Keerpunt. Ons kry so baie wonderlike terugvoer en sê nie altyd dankie daarvoor nie. Ook vir baie mense wat donasies gee. Ons weet nie altyd hoe om vir jou dankie te sê. Ons het nie kontaknommers en ons het nie kontak om vir jou dit te kan sê altyd nie. Maar ons weet jy gee vir die Here en die Here sien dit raak en die Here sal jou beloon daarvoor. Omdat jy hom liefhet, sal hy vir jou sorg. Ek weet ook dat baie van die uh terugvoer wat ons kry gaan oor seën wat mense ontvang, maar ook baie mense wat vra, bid vir hierdie, bid vir daardie. En as ek nou moet kyk na wat in baie mense se harte aangaan, dan is daar vrees, daar's hartseer, daar's bekommernisse. As ek dink aan die mense wat vra dat ons moet bid vir die skietery en die bende geweld, en as ek dink aan mense wat hartseer is oor dood van geliefdes, oor mense wat siek is en swaar kry. En as ek so tussen die lyne lees, dan is daar baie mense wat luister, wat moeg is, wat moedeloos geraak het. En ek besef, ek raai julle aan as ek julle antwoord, om vir julle te verseker, ons bid hier in die gebedsgroep baie spesiaal vir julle. Maar ons wil ook vir jou vra om vir jou gebedsvriend te kry, iemand met wie jy saam kan bid, mense, 'n groep wat jy mee kan saam bid. Maar ek wil tog by hierdie geleentheid ook 'n boodskap uit die woord vir jou bring. En mag die Here dit ook gebruik om vir jou te bemoedig en vir jou te vertroos en te versterk. En dat jy dit ook vir ander sal kan aanstuur, wat jy weet, bietjie swaar kry, want hierdie programme is also op YouTube beskikbaar. So gaan kry dit daar onder Dirkie van der Spy bediening en weet ook dat die Here vir jou sorg en dat hy vir jou liefhet. Weet ook dat as jy ons wil kontak hier, ons telefoonnommer is 079-195-1586 en jy is baie welkom om vir ons te kontak hier by Keerpunt. En ook te volg op sosiale media. Ons is op Instagram en Facebook en ook op X. So neem gerus vrymoedigheid en praat as daar iets op jou hart is. En dankie vir die kontak wat ons met julle het op die WhatsApp program. Nou, as ek wil kyk na wat sê die Bybel oor hierdie tema van emosioneel en geestelik en fisies moeg wees, dan sien ek dat daar baie begrip en baie simpatie van God se kant af is. Dat hy weet as ons swaar kry, dat hy dit raak sien en dat hy van sy kant af alles wil doen om vir ons te vertroos en vir ons te bemoedig. Ek dink so, as ek, jy weet, nou die dag ry ek in die pad en ek sien die karre van voor af aan die tou staan en ek sien daai gesigte hier in die middag laat. Mense is moeg, mense se gesigte hang. En as jy met hulle praat, dan sê hulle, nee, ag, dit gaan goed, maar ja, ek is gedaan, hoor. Of, ek kan nie wag om by die huis te kom, want ek net my skoene kan uitskop en net bietjie aan die stoel kan gaan sit, of bietjie op die bed kan gaan lê nie, of bietjie voor die TV gaan ontspan nie. Mense wat net voel, dinge raak te veel. Ek het nie meer moed nie. My krag is min. Nou, ek weet as ons na die Bybel kyk, en Jesaja is die profeet wat skryf vir die ballinge, wat weggevoer is uit hulle land, wat alles verloor het, wat in trauma en krisis verkeer het, omdat hulle ver moes reis, as gevangenes nou in Babel sit, en hulle het hulle huise verloor, hulle vriende, hulle geld, hulle goed, hulle besittings, en hulle is nou in 'n gevangenis hier in Babel. Hierdie ballingskap was 'n verskriklike ding gewees. En ons weet dat die Here ook die profeet stuur om hulle te bemoedig. Hy sê julle raak moeg en julle voel julle kan nie meer nie. Maar kom ek sê ek wil vir julle sterk maak. Luister 'n bietjie wat sê hy hier in Jesaja 40 vanaf vers 29. Die Here, hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in die vleuer struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou,
kry nuwe krag, hulle vlieg met arensvlerke, hulle hardloop, hulle word nie moeg nie, hulle loop en raak nie afgemat nie. Die wat op die Here vertrou. Die Here sê, ek verstaan dat jy moeg is. Ek begryp die stryd waarin jy is. Ek sien dat jy nie meer lus is om te sing en opgewonde bly te wees nie, soos wat die klomp ballinge daar staan geskrywe. Hulle het hulle harpe aan die wilgerbome opgehang. Wat beteken dit? Nee, hulle wil nie nou meer musiek luister nie. Hulle wil nie musiek maak nie. Hulle wil nie die Here loof nie. Hulle is platgeslaan in hulle gemoed. Nou hier staan dat die Here kan dit verander. Hy kan in hierdie rotresies waarin die jong manne selfs uitval en nie meer kan nie, gee hy nuwe krag. Hy sê, hy maak hulle sterk. Hy gee vir hulle wat moeg is en nie meer kan hardloop nie, gee hy nuwe krag. Hy maak hulle soos arende wat kan hulle vlerke uitspan en dan die wind se strome lees en dan al hoër vlieg. Nie met 'n gefladder en 'n gespartel nie, maar net onder die Gees se wind. Ja, hy kom na die Here, sy Gees gaan jou optel, sy Gees gaan jou hoër vat, sy Gees gaan jou bo kan hierdie stof van hierdie gestoei gaan hy jou uitlig en hy gaan vir jou in die hoogtes laat swewe. Maar dis God se plan, dis wat hy wil doen, want hy weet, Jesus weet, hy verstaan ons, hy weet hoe ons voel. Hy ken ook fisiese moegheid. Hy weet dat 'n mens se liggaam ook beperkings het en daar was 'n dag dat hy ook hartseer was en toe hy daar by sy vriend Lazarus wat gesterf het gestaan het en hy het sien die mense wat hy liefhet hoe hartseer hulle is en hoe seer hulle het hy saam met hulle gehuil. Ons sien dat Jesus by 'n geleentheid honger was en van die are van die koring gepluk het en ons sien dat daar tye was dat hy met sy kruisiging het hy daai nag niks geslaap nie. Hy moes die volgende dag hom verdedig. Hulle het onregverdig vir hom beskuldig en aangeval en hom afgebreek. Jy kan nie dink hoe emosioneel plat geslaan hy was en hoe dat hy op die ou end ook fisies geslaan was en hoe dat hy 'n kruis moes dra en hy net fisies nie kon nie en in mekaar gesak het sodat Simon van Sirene op die ou end sy kruis gedra het. En aan die kruis hang hy daar, niks geslaap die vorige nag nie, niks geëet of gedrink nie en roep hy uit dat hy dors is. Hy was 'n mens, hy het swaar gekry, hy het gesukkel. Hy het dit geken, die fisiese moegheid, dat 'n mens voel jy kan nie meer nie. Hy verstaan dit. En daai emosionele moegheid, kan jy dink hoe emosioneel ontstel hy was toe sy beste vriend, Petrus, sy rug op hom draai en sê, nee, ek ken nie daai man nie, ek is nie deel van hom nie, ek wil niks met hom te doen hê nie. Toe, sy ander vriend in die groep van 12, Judas, gaan en verkoop hom vir 30 silwerstukke. Wat hom verraai. Wat sê, ek sal hom aan julle oorlewer as julle my geld gee. Kan jy dink hoe mense onregverdig en vals aankla en beskuldig? Hoe voel 'n mens? Hoe voel Jesus? Hy verstaan. Hy verstaan ook daardie geestelike stryd, dat jy geestelik pap en moeg voel, daar in die tuin van Getsemane, sweet in hierdie worsteling met God. Dat hy sweet bloeddruppels word. Dat hy aan die kruis op die ou end uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Jy sien 'n mens voel, as mens kan jy God verlate voel, maar ons weet God was nie weg van hom nie, God was by hom. Thomas het dieselfde ervaring gehad. Thomas het daar hierdie kruisiging, het hy gesien hoe Jesus van die kruis afvat en hom daar in 'n graf in neerlê en verseël. Dis verby, ek glo nie meer nie. Nou moet nie vir my kom vertel hy leef en hy het opgestaan uit die dood nie. As ek nie my vingers aan sy wonde kan raak nie, sal ek nie glo nie. En as hy dit eenkant gesê het, staan Jesus skielik by hom. En kom hy agter Jesus was al die tyd, daai tyd by hom, want hy het gehoor wat hy sê. Hy sê, Thomas, kom hierso. Kom vat aan my wonde. Sien dat dit ek is. Sien dat ek opgestaan uit die dood, dat ek leef. Thomas, al het jy gevoel ek is weg. Jy is van God verlate. Ek was by jou. Al was jy emosioneel hoe plat geslaan en hoe ontstel deur die trauma van hierdie kruisiging. Ek was by jou. Ek het jou nie gelos nie. En ek stap saam met jou. Al voel dit of ek weg is ek by jou. Al voel dit vir jou ook. Jy is God verlate. God is nie daar nie.
Soos Jesus aan die kruis uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? En hierna gaan hy die heerlikheid van die hemele in. God is by jou. Hy sal die oorwinning gee. Ek dink ook aan Elia, het ook by 'n geleentheid gevoel, nou het God my verlaat. Ek het alles vir hom gedoen, daai geveg met die Baal-profete wat ek uitgeroei het vir hom, en nou het hy toegelaat dat Isebel my wil doodmaak, dat ek vir my lewe moet vlug en hier in die woestyn sit, en ek alleen hierso wil sterf, want ek wil nie meer lewe nie. Ja, dat 'n godsman soos Elia ook by 'n punt kan kom, menslikheidsgesproke, ek kan nie verder nie, ek wil nie verder nie. En dan is daar skielik 'n engel wat vir hom brood en water kom gee, wat vir hom fisies kom versterk en sê, eet, staan op, gaan, hier is die volgende tree, God het nog 'n plan met jou, hy gaan aan met jou, jou lewe het nie nou geëindig nie, jy moenie nou eindig nie. Ek het vir jou 3 groot opdragte. En dan hoor hy die Here se stem in daai sagte gesuis van die wind, en die Here praat met hom, en die Here rig hom weer op. Hy wat gedink het hy's God verlate, God was steeds daar, God se plan is steeds aan die gang, God se plan gaan reeds weer uitgevoer word, en Elisa gaan in sy plek gesalf en toegerus word om die werk aan te gaan. God is nie, dit gaan nie hier stop nie. En ek sal afreken met Agab en met Isebel. God is in beheer, God is magtig, en daarom het ek en jy moet weet dat as die profeet Jesaja ook die volk wat van God weggedwaal het en in ballingskap beland het, as hy hulle kon vertroos, luister wat sê hy hierso in Jesaja 43 vers 1 en 2. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. As jy deur die water moet gaan, is ek by jou, deur die vure, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur die vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie verbrand nie. Wat 'n troos, dis God se woord. Dis hoe sy hart is teenoor jou, dis sy aard, dis hoe hy omgee vir jou as jy seer het en swaar het en moeg is en moedeloos is. Wil hy jou kom aanpraat en hy wil vir jou kom sê, vertrou op my en volhard, moenie uitsak in die wedloop nie. Ja, kom, jy gaan moet aanpassings maak, jy gaan moet stil word, kom luister, want wat is die redes hoekom mense so moeg word? Ja, baie keer is dit as gevolg van spanning en krisisse, verhoudingsprobleme, siekte, dinge wat sleg gebeur het, slegte dinge, beroof, besteel, aangerand. Daar is soms soveel slegte goed, mense wat hulle werk verloor en wat swaar kry, omdat hulle nie geld het nie, hulle nie amper kos het om te eet nie. As mense wat moeg en moedeloos is, en hulle stresvlakke is hoog. 'n Ander rede hoekom ons soms so moeg en moedeloos voel, is nie net vanweë omstandighede nie, maar as gevolg van ons program en ons prioriteite, en ons het nie grense nie. Ons het nie self bestuur nie. Ek vat maar alles aan, ek sê maar vir alles ja, ek laat dit maar soos wat dit kom, so gaan dit maar aan. Ek vat maar net nog 'n bal en probeer hom in die lug hou en dan lê al die balle op die ou end op die grond. Want ek het nie 'n duidelike fokus nie. Ek het nie 'n duidelike koers nie. My dagboek is deurmekaar. Ek het nie prioriteite nie. Ek kan nie kies nie. Ek sê maar vir alles ja. Ek weet nie wanneer om nee te sê nie. Ek weet nie hoe om my lewe te rig nie. Ek het nie iemand wat my help nie. Ek sit in 'n situasie waarin ek swaar kry as gevolg van my eie skuld, omdat ek nie my lewe reg beheer en reg hanteer en omdat ek in my lewe nie die regte dinge doen, dat ek besig is met onbenullighede en met dinge wat ek nie hoef te doen nie. Ek het nie grense nie. Ek kan nie vir mense sê nee, dit is nie my deel en my verantwoordelikheid nie. Nee, ek sal nie dit kan doen nie. Ek kan nie kom nie. Wat nie nee kan sê nie. Dis baie keer hoekom mense moeg is omdat hulle nie hulle self kan beheer en bestuur en prioriteite kan bepaal. En ek dink maar aan Paulus wat op 'n stadium gesê het, jy weet, ek het by 'n punt gekom wat ek was so vol van my eie dinge en van my verlede en van my tradisie, maar ek het toe by 'n punt gekom te besef, wat tel eintlik in die lewe? Wat is die belangrikste?
Ek het alles as drek beskou, sê hy, as verwerplik, om Christus as wins te verkry. O, nou leef ek vir die Here Jesus. Dis al wat vir my tel. Dis al wat vir my belangrik is. Ja, en ons is besig. O, ons is so besig. Ons het so baie dinge, so baie hoë op ons vir. Dis hierdie projek en dan is hy nog eens klaar nie, dan kom die volgende en dan is hierdie een wil dit van my vra en daai ene eis dat van my en die kinders by die skool en die sport en al die verantwoordelikhede wat ek het by die werk of by my studies of om werk te soek of waarmee ek besig is en al die probleme wat ek het. Ek is net in hierdie rotteresies vasgevang en ek bly aan. Ek moet net hardloop soos hierdie hamstertjie op hierdie wielietjie. Ek bly maar net hardloop. Ek gaan nêrens nie. Ek het nie koers nie. Ek het nie perspektief in my lewe wat God se doel met my lewe is nie. Ek is besig met onbenullighede, met dinge wat tydelik is, wat nie ewige waarde het nie. Kan ek vir jou sê, hierdie was een van die grootste goed wat ons moeg maak, is sonde. Want sonde steel my vrede, my vreugde, my gewete kla my aan mekaar aan, dit pla my. Ek het nie vrede in my hart nie, ek kan nie lag nie, ek kan nie lewe geniet nie, ek kan nie aan lekker dinge wil dink eers nie, want hierdie sonde ry my. Hierdie verkeerde goed in my lewe is soos 'n drukking wat op my afkom. Jesaja 59 vers 1 en 2 sê, is nie dat die Here se oor doof is om te hoor of sy hand te kort is om te help nie, maar jou sonde bring 'n skeidsmuur tussen jou en God. Dis hoekom jy voel hy's nie hier nie, want jy sonde tussen jou en hom. Hy is hier, maar jy's 'n muur tussen my en jou. Daarom hoor jy nie wat ek vir jou sê nie. Daarom kan ek jou nie help nie. Want jy hou aan die sonde vas en hierdie sonde bly 'n probleem. Dit maak dat jy moeg word in die wedloop en dat jy wil uitsak. Luister wat sê die Hebreërs skrywer hieroor. Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus, die begin en volëinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. Hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë wat so 'n vyhandige optrede van die sondaars teen hom verdra het. Dan sal julle nie geestelik moeg word nie. Ja, hy sê, julle moet vergewe, julle moet verdra, julle moenie dat dit julle so aftrek, julle moenie hierdie las so op julle hou nie, want dan gaan jy moeg word, dan gaan jy in mekaar laat sak. Nee, lê af elke las, bring hierdie laste en gee dit vir Jesus, en die sonde, wat ons so maklik verstrik, dat ek vassit. Die sonde wat 'n mens bly vashou, vasketting, ek sit vasgevang in hierdie situasie, en ek kom nie hier uit nie. Sonde wat vir my bly pla. Het jy nog nie gehoor dat Jesus vir jou sonde gesterf het nie, dat hy jou lief het, dat hy hierdie las van jou wil kom wegvat, dat hy die sonde waarvoor hy gesterf het, op hom wil neem aan die kruis, dat hy jou straf wil dra, dat hy jou oordeel wil dra, dat hy die duisternis wil wegvat en sy lig in jou lewe wil inskyn. Is dit nie wat hy jou voorroep nie? In hierdie tyd wat jy moeg voel, jy moedeloos voel, jy plat op die grond is, dat hy wil sê, kyk op. Moenie so na die reuse kyk nie. As Dawid na hierdie Goliat reus van 3 meter gekyk het, met sy wapens, en sy borswering, en sy, hoe hy toegemaak is met brons, dat jy hom nêrens kan bykom eers en hom wond nie. Maar daar is een plekkie oop op sy voorkop, onder sy groot goue helmet, en is daar wat Dawid 'n klip in slinger met sy slingerveld, en hierdie reus val op die grond. Want wat het Dawid gedoen? Dawid het gesê, jy kan vir God, my God vervloek, en jy kan my verkleineer, maar hierdie God sal dit nie duld nie, en deur hom sal jy sterwe. En dan
sien ons hoe die Here vir Dawid die oorwinning gee, want Dawid kyk nie na die reus nie, hy kyk na die grootte God bo kan die reus, wat vir hom ook die oorwinning uiteindelik gegee het. En ek wil vir jou sê, daar's vir jou ook 'n oproep om nie na die reuse te kyk nie, om nie so na al die laste te kyk nie. Dat die Here wil sê, kom na my toe. Dis Jesus se boodskap vir ons hier op aarde. Dis hy wat in Matteus 11 vers 28, kom ek lees dit vir jou, wat vir ons spesifiek uitnooi om na hom toe te kom. Kom na my toe, sê Jesus. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal jou rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry. Rus kry vir julle gemoed, want my juk is sag en my las is lig. Dis Jesus se woorde. Hy weet wat in jou hart aangaan. Dis nie toevallig dat jy nou hier so in sy teenwoordigheid is en luister na Keerpunt nie. Hy het 'n plan met jou. Hy sien jy kry swaar. Hy hoor jou gebede. Hy is nie ver nie. Hy's naby jou. Hy's so naby dat hy sê, gee oor aan my. Kom na my toe. Ek sien jy's moeg. Ek sien jy's oorlaai. Ek sien jy's so besig. Ek sien die spanning en vlakke is so hoog. Ek sien jy kan nie meer nie. Ek sien jy voel lam en jy wil in mekaar sak. Ek sien dit, maar kom na my toe. Ek wil vir jou uithelp. Ek wil jou las van jou af wegvat. Ek wil hierdie swaar juk wat op jou skouers rus, wil ek afvat. Ek het vir jou 'n ander juk. Ek het vir jou 'n ander taak, 'n ander lewe, 'n ander roeping, 'n ander manier van lewe. Ek wil jou maak soos 'n arend. Ek wil deur my gees in jou lewe kom oorneem. Ek wil jou lewe vervul met my volheid, sodat deur my gees ek jou sal dra in moeilike tye. Dat as jy deur waters gaan, ek sê nie dat daar nie moeilike tye sal kom nie, maar dit sal jou nie oorstroom nie, ek gaan jou daardeur help. As jy deur die vuur gaan en deur hierdie beproewing, ek is by jou, jy's nie alleen nie. Ek gaan saam met jou hierdeur. Sal nie vir jou skroei en vir jou verbrand nie. Dis die beloftes van die Here. Kom na my toe. As jy moeg en oorlaai, uitgeput is, as jy nie meer kan nie. Jy het by jou eindpunt gekom. Jy het nou by my uitgekom. Jy het nou my stem gehoor. Jy skop nie meer teen die prikkels nie. Jy verset jou nie meer nie. Jy het ingegee, want jy gee nou oor. Jesus, kom vul my lewe deur die Gees, kom vat my lewe oor, kom maak met my net soos wat U wil. Ek kyk nie meer na die omstandighede nie, ek kyk nou op na U. Here, U sal my hierdeur dra. Here, U sal vir my hierdeur versorg. U sal vir my ander kant uitbring. En as ek dink aan 1 Korinte 3, dat Paulus daar verduidelik, hy sê, weet jy, ons is almal so besig. Maar waarmee is ons besig? Ja, die fondament is Christus, maar party bou met gras en strooi en stoppels. Dan gaan die vuur van die oordeelsdag oor dit kom en dit gaan alles verbrand. Ja, jy gaan gered word want jy's 'n Christen, die fondament is Jesus. Gaan lees bietjie daai gedeelte in 1 Korinte 3. Hy sê, maar jy word gered, maar met skade. Want alles is verbrand. Of jy word gered met loon. Want jy het gebou met goud en silwer en edelstene op hierdie fondament. So dit kan nie tot niet gaan nie. Die Here wil vir jou wegvat van 'n nuttelose lewe van gras en strooi en stoppels. En hy wil vir jou deur sy Gees kom vul en beheer, sodat hy vir jou in 'n lewe gaan inlei, 'n lewe waarin jy gaan vrug dra. Nuwe vrugte, ander vrugte, 'n ander lewe. Ja, daar wag weer vir jou ook 'n nuwe lewe aan die ander kant. Elia staan op. Al voel jy hoe platgeslaan en hoe neerslagtig. Eet en gee kans vir jou liggaam om slag te rus. Gaan een kant en word weer versterk en laat God jou battery laai en staan op. Ek gaan vir jou sterk maak en ek gaan vir jou stuur om weer vir jy te salf en ek gaan vir jou stuur om vir Elisa te salf en ek het 'n taak en 'n opdrag vir jou. En jy sal sien dat Agab en Isebel gaan deur ek sal hulle met die vyand afreken. Moenie jy langer veg nie. Moenie jy langer probeer oorwin nie.
Ek is die een wat saam met jou is, maar moet net nie uitsak nie. Al voel dit vir jou, hierdie wedloop is te lank, die kommer het al gesien, dat mense voel hulle kan nie meer nie. Hou net aan loop, moenie gaan sit nie, moenie uitsak uit die wedloop nie. Hou aan, volhard, die Here gee vir jou die bo-natuurlike krag, hy gaan vir jou ander kant uitvat. Ja, want die Gees gaan vir jou dra op die vlerke van die Gees van God. Wil jy nie nou na die Here toe kom? Wil jy nie die pakkie aan hom oorgee nie? Gee jou las vir my, vat my juk. Ek het vir jou 'n beter lewe. Maar jy gaan moet aanpassings maak. Jy gaan jouself beter moet dissiplineer en beheer. Jy gaan moet leer om gehoorsaam te wees aan my Gees en te gaan waar ek sê, te doen wat ek sê, vry te spreek wat ek sê, met die sonde te breek. Kom ons bid, of vra ons die Here, om net absoluut die beheer te kom oorneem, en kom lê daar die las neer, moenie, jy weet soos ek onthou al het, eendag vertel 'n boer my, hy sê hy laai 'n man op, wat met 'n groot vrag, hout op sy kop loop, en hy laai hom, en hy klim op die bakkie, en toe hy so in die spieeltjie kyk, te sien hy, maar hierdie man hy het hom nou gehelp, hy ry nou agter op die bakkie, maar hy het nog steeds die hout op sy kop. Baie keer kom ons na die Here toe en ons sê, Here, hier is ek gee my aan U oor, maar ons hou nog daai las. Ons gee dit nie af vir die Here nie. Lê dit neer op die bakkie hier langs jou. Die Here is hier om vir jou te help. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons net skielik besef dat U ken my hart en U weet hoe ek voel selfs en U ken my stresvlakke en U weet as ek moeg raak, Here, en U weet wat my moeg maak ook, Here, en ek weet as ek stil word en ek na U toe kom, dan sal U vir my wys wat 'n sonde daar is en wat se verkeerde dinge in my lewe is en hoe ek my lewe moet aanpas en verander. Asseblief, Here Jesus, ek kom gee my aan U oor. Heilige Gees, kom vul my hart en my gedagtes, kom lei my dat ek sal doen wat U wil hê, dat ek U juk sal dra, dat ek U taak sal volbring, vir U sal lewe. Heilige Gees, kom tel my op dat ek uit hierdie stof en geskarrel sal opstyg in die hoogtes, dat U wind, o Gees van God, my soos 'n arend in die hoogtes sal laat swewe. Dankie dat U sê, as ek na U toe kom, sal U my nie wegwys nie. Dankie dat U nou my laste oorneem, en dat U nou in beheer is, en ek nie meer hoef te bekommer nie, want U sorg vir my, en U is met my. U genees my hart wat moeg is, U versterk my liggaam wat swak is. Jong manne sak uit, maar U gee vir my nuwe krag. Dankie Jesus. Amen.